Jong mense is nou maar eenmaal, soos hulle deur puberteit gaan en al die hormonale veranderings gebeur, waarvoor jy nie gevra het nie, so terloop, dit gebeur, dis deel van mens wees, dis deel van groot word. Maar jong mense is baie keer maar net geweldig reaktief, en nie net emosioneel nie, sommer oor-emosioneel, en baie, baie intens, beleef alles baie, baie intens. Daarom, jy vererg jou gereeld, en jy vererg jou intens en baie, baie erg. Ek bedoel, as ek terugdink aan my jong jare, en ek dink aan baie voorbeelde wat ek vandag vir jou kan noem, dit is 'n gegewe, dit is hoe dit is. Maar weet jy, onthou altyd liefde. Liefde. 1 Korintiërs 13 wat gaan oor die liefde, sê vir jou, sê vir my, my liewe jong mens, hier kom het spesiaal vir jou. Die liefde bedek alles. Die liefde glo alles. Die liefde hoop alles. Die liefde verdra alles. So as mense jou kwaad maak, as jy jou vererg vir mense, onthou, liefde bedek alles, liefde verdra alles, liefde hoop alles, glo alles. So hou vas aan die liefde, leef liefde teenoor mense. Onthou die woord jammer, is 'n belangrike woord in 'n jong mens se woordeskat, dan het mense vir jou respek en leef liefde.